Goeienaand en welkom by die nuus. Goeienaand, ons bied jou 'n samevatting van die dag se nuus. Oekraïense en Russiese verteenwoordigers is in Belarusland byeen vir 'n tweede ronde samesprekings om 'n oplossing te vind vir die voortsleepende krisis. Die Oekraïense afgevaardigers hoop om 'n skietstilstandsooreenkoms te bereik, asook om 'n humanitêre korridor daar te stel vir burgerlikers om uit die oorlogsone te beweeg. Intussen vergader die ministers van buitelandse sake van lande wat die NAVO-verdrag onderskryf in Brussel om verdere sanksies teen Rusland te bespreek. Die Oekraïense parlement het intussen 'n wet goedgekeur wat die beslaglegging van Russiese bates en eiendom in Oekraïne moontlik maak. Oekraïense nooddienste sê altesaam 22 lyke is reeds in die Chernihiv-streek gevind na die jongste Russiese aanval. Meer as 1 miljoen van die 41,5 miljoen inwoners het uit Oekraïne gevlug binne 'n week nadat Rusland die land binnegeval het. Dis volgens die hoof van die Verenigde Nasies se vlugtelingagentskap, Filippo Grandi. Grandi sê hy werk al byna 40 jaar in vlugtelingnoodgevalle, maar het nog selde 'n uittog so vinnig soos die een gesien. Al hoe meer Oekraïense burgers wyk uit na Sentraal-Europa en vrywilligers en amptenare moet bond staan om die aankomste te verwerk. Met Russiese magte wat daarop uit is om Kiev oor te neem en ander Oekraïense stede met bomme te verpulp, sê die VN-vlugtelingagentskap die konflik is besig om op Europa se grootste vlugtelingkrisis hierdie eeu af te stuur. In die week sedert die Russiese president Vladimir Putin opdrag gegee het vir die grootste aanval op 'n Europese staat sedert 1945, het die meeste vlugtelinge na die Europese Unie gestroom. Die Oekraïense president Volodymyr Zelensky het intussen in 'n begeesterde video gesê sy land se verdedigingslinie staan sterk. Zelensky sê Oekraïne ontvang daagliks wapenvoorrade van sy internasionale bondgenote. Volgens hom is dit nou 2 jaar sedert Oekraïne sy eerste COVID-19 geval aangemeld het, maar nou is daar 'n ander virus wat hulle aanval. Intussen sê die Russiese minister van buitelandse sake, Sergei Lavrov, hy het geen twyfel dat 'n oplossing vir die Oekraïense krisis gevind gaan word nie, maar dat Rusland se gesprekvoering met die Weste op wederwysige respek gegrond moet wees. Lavrov sê hy glo sekere buitelandse leiers berei voor vir oorlog teen Rusland, maar het ontken dat die Russe planne het om kernwapens te gebruik. Die minister van Justisie, Lamola, meen dat die gevangenskap van oud-president Jacob Zuma die oppergesag van die reg herbevestig het. Lamola het getuig voor die Menseregtekommissie se verhoor oor die geweld in Julie verlede jaar. Dit word aangevoer dat die inhegtenisneming van oud-president Zuma vir minagting van die hof die laaste strooi was vir van sy ondersteuners. Die minister van Justisie sê die oppergesag van die reg kan nie bevooroordeeld wees nie. It did reaffirm the rule of law. It did reflect that there is no one who is above the law. Hoewel 'n aantal sake nog voor die hof moet dien, meen Lamola dit is kommerwekkend dat die baasbreine nog nie in hegtenis geneem is nie. I cannot instruct the NPA and the police who and how they must arrest. But I do believe that hopefully with the information at their disposal, at some stage they will be able to arrest the masterminds behind this unrest. Kritiese vrae is gevra oor die gebrek aan suksesvolle vervolgings tot dusver. People's lives, 350 souls, are gone. Not a single person is in jail to account for that. There is no any other way to restore the confidence of the public and that of society to the criminal justice system other than to hold anyone that was involved in this accountable. 'n Verteenwoordiger van Media Monitoring Africa sal môre getuig. Die ANC in Mpumalanga, waar die party die tweede meeste steun geniet, is deur die Nasionale Werkkomitee ontbind. Dit nadat hulle versuim het om provinsiale algemene raadsvergaderings of verkiesings te hou sedert David Mabuza die pos as ANC adjunkpresident aanvaar het. In die Oos-Kaap, net soos in Mpumalanga, het die termyne van die provinsiale uitvoerende komitees verstryk wat die ontbindings noodsaak.
Die ANC in Mpumalanga het laas in 2015 'n provinsiale konferensie gehou. Die strydende faksies sal tydens die Desember nasionale konferensie die lot van die ANC bepaal. In 2017 is Oscar Mabayani in die Oos-Kaap tot voorsitter verkies en 5 jaar later is die provinsiale uitvoerende komitee ontbind na sy termyn verstryk het. Mpumalanga hou provinsiale konferensie tussen 11 en 13 Maart met die Oos-Kaap wat na verwagting voor die einde van Maart hulle konferensie sal hou. Some of them might have to convene their own conferences before the National Executive Committee sits to make sure that there are no issues of legitimacy surrounding their own conferences. It's critical that these decisions are then conveyed so that structures that enjoy the authority to do the work could be able to carry forward with that. In Noordwes is die party se tussentydse provinsiale komitee en die provinsiale lyskomitee verdeeld na opdrag aan 155 raadslede om te bedank. Die lede is in dispute gewikkel oor kwessies wat verband hou met verlede jaar se plaaslike verkiesings. The people that had been parachuted into the system, they must be evicted with immediate effect. As soon as the court adhere to our prayer, indeed that will be a victory to us. But at the moment, it is not a victory. We are hoping that whatever that is done by the Provincial List Committee is going to indeed send a clear message to our communities. People that had been able to elect members to go and represent them in different municipalities. Die jongste verwikkelinge hou verrykende gevolge in. To ask 150 councillors to resign is definitely going to create a revolt. And if you're not doing it, it's also going to give a lot of challenges. Now, there's serious problems and misconduct when it comes to the elections in the ANC and the membership and the establishment of branches. Intussen dreig ontevrede ANC-lede met verdere regsoptrede indien die 155 raadslede versuim om te bedank. Ons gaan voort. Die strewe na skoon en stabiele kragtoevoer in Suid-Afrika het 'n groot hupstoot gekry met 'n 600 miljoen rand inspuiting van die Noorse regering. Norfund, die beleggingsfonds vir ontwikkelende lande en die CDC-groep het 'n ooreenkoms met H1 Holdings gesluit. Skoon volhoubare energietoevoer is die grondslag waarop alle ekonomiese ontwikkeling gebou sal word. Vir H1 Holdings beteken dit om skoon energie aan 2 miljoen huishoudings teen 2035 te verskaf. Maar dis veral vir swart maatskappy eienaars 'n groot uitdaging om fondse te genereer. In the sector that I operate in particular, that's compounded because the size of the projects are very significant. These solar farms and wind farms are capital intensive, so that equity gap is even more compounded for companies such as ours. And we've had a look at very innovative ways of how to raise funding, how to get access to capital, and we're very grateful to players such as Norfund and CDC, who have a very big decarbonization mandate to be able to support our growth. Dit is die eerste groot belegging wat deur die Noorse regering se klimaatbeleggingsfonds gedoen is vandat dit in die lewe geroep is. Suid-Afrika word as 'n groot potensiële mark beskou. We are already investing in other projects in South Africa. This is the first one under this umbrella, but I believe that there are lots more to come. H1 Holdings het aandele in 14 verskillende hernubare energieprojekte waarvan sommige reeds in werking is. Die nuwe belegging sal 'n groot sprong vorentoe wees. We'll be able to take advantage of our future pipeline, and what the 600 million rand is the junior equity layer that's needed in order to make these projects like reality. So what it means is that we can continue to carry on and meet our purpose going forward. Die belegging sal hernubare energiekapasiteit van 2,4 gigawatts in Suid-Afrika skep. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad.
Die veiligheid van 'n HOP behuisingsprojek in Groot Brakrivier naby Mosselbaai in die Wes-Kaap het inwoners bekommerd. Hulle sê 2 jong mans is ernstig beseer nadat 'n behuisingsstruktuur onlangs op hulle ineengestort het. Inwoners sê die huis is in die area wat deur die plaaslike munisipaliteit gesloop is weens kommer oor hul veiligheid en verkrummelende fondamente. Dit is 'n dreigende ramp. Dit is volgens gemeenskapslede wat sedert 2010 hier woon. Sommige huise in Greenfields is reeds gesloop, terwyl ander in dieselfde rigting gaan loop. Hierdie pyn is al wat oor is van hierdie vrou se huis. Ons het dit nog gesien die 21ste. Toe die krake toe. Van die next dag af die 22ste. Toe sy begin die krake oop te maak. Die 24ste November. Toe kom die bouinspekteur toe sê ons kan nie langer in die huis bly nie. Die huis is te gevaarlik. Ander tekens van 'n naderende ramp is ook elders in die gemeenskap te sien. As jy net een groot reën nou nog moet kom, dan is my huis daarmee in. Maar my hele huis verskuif weg van my fondasie af. En ek is baie teleurgesteld in my sepau. 2 weke gelede is 'n tiener en 'n jong man ernstig beseer nadat een van die onstabiele strukture op hulle ineengestort het. Albei word in 'n Kaapstadse hospitaal behandel. So op oomblik is hulle groot skier. Het was 'n bietjie moeilik vir hulle om aan te pas. Hulle is ver van hulle families af. Al twee van Ronaldo se ruggraat is vergrys. En sy maag het ook baie seer gekry. Sy maag is nou so opgeswel. Hulle is vandag 12 uur in albei van hulle vir operasies. En Suleiman Boesak het by my gebly. Hy het ook baie seer gekry. Van hulle rug is vergrys. En lelik gebreek, so hulle gaan altyd vandag plate en skroewe inkry. Die Mosselbaai munisipaliteit sê geotegniese studies wat gedoen is voor die huise in die gebied gebou is, het geen tekens van onstabiele grond getoon nie. Hy sê dat nog 13 huise geïdentifiseer is wat gesloop moet word na skade weens die onlangse ewige stortreën. Die provinsiale departement van behuising sê gesinne wat geraak word, sal teen die einde van die week in nuwe huise wees. Intussen sal 'n verdere 160 huise geïnspekteer word en waarna 'n verslag aan die einde van die maand beskikbaar sal wees. Tanya Krause, SABC, Groot Brakrivier. Die Weskaapse Departement van Gemeenskapsveiligheid sê die provinsiale forensiese wetenskap laboratorium moet onder die beheer van die provinsie se polisiekommissaris wees. Dit is in 'n poging om die agterstand in misdaadondersoeke en vervolgings te pak. Amptenare van die departement het aan die provinsiale staande komitee oor gemeenskapsveiligheid gesê 'n gebrek aan hulpbronne by polisiekantore en onderopgeleide speurders is van die uitdagings wat doeltreffende polisieering in die Weskaap knielter. Die misdaadstatistieke vir die onlangse kwartaal toon 'n afname van 6,9% in moord en 'n 24,5% afname in poging tot moordsake in die Weskaap. Hierdie syfers is deels toegeskryf aan die noue werksverhouding tussen die polisie en die departement van gemeenskapsveiligheid in die provinsie. We do believe it is these additional law enforcement officials on the ground working together with the SABC. There's integrated planning and then operations under the command and control of the SABC that has resulted in a reduction in the murder rate in these areas. Die verslag toon dat sowat 45% van die sowat 2800 speurders by stasies nie opgelei is in die basiese speurleerprogram nie. In 'n steekproef van 60 polisiestasies in die provinsie is gevind dat meer as die helfte van die polisievoertuie in 'n swak werkende toestand is. Verlore dossiere en DNS agterstande is ook as 'n groot struikelblok genoem. Die verslag beveel onder meer aan dat bykomende speurders en reserviste aangestel en ontplooi word na gebiede waar dit nodig is. Gevorderde en gespesialiseerde opleiding van speurders is ook as kritiek gelys. Vuurwapenvoorrade moet noukeurig bestuur word en gekonfiskeerde vuurwapens moet op 'n meer gereelde basis vernietig word. Vanessa Puna, SABC, Kaapstad. Die wysigingswetsontwerp van die Rolprent en Publikasieraad maak dit nou 'n strafbare oortreding om verbode inhoud aanlyn te versprei. Die wet wat reeds in 2019 deur president Ramaphosa onderteken is, het 'n doel om veral kinders te beskerm. Die wysigingswetsontwerp gee die raad nou die mag om die meeste aanlyn inhoud in Suid-Afrika te reguleer.
Alle aanlyn bydraers gaan nou inhoud by die raad moet registreer en vir klassifikasie indien. Enige persoon wat wetende haatspraak op enige medium versprei wat op propaganda tot oorlog neerkom, geweld aanhits of hulle aan haatspraak skuldig maak, sal aan 'n oortreding skuldig bevind word. Lede van die publiek kan ook klagte indien wanneer sosiale media plasings verbode inhoud bevat. Brent-oliepryse is op die drempel van $120 per vat weens die Russies-Oekraïense konflik. Die onsekerheid oor hoe lank die konflik kan voortduur of tot watter mate dit kan eskaleer, het kommer laat ontstaan oor die impak daarvan op die Suid-Afrikaanse ekonomie. Die prys van Brent-olie het stelselmatig oor die afgelope maande gestyg en is nou op die hoogste vlak in 7 jaar. Olieproduserende lande se besluit om nie verder te pomp nie, om op te maak vir die Russiese tekort, vergemaklik ook nie sake nie. This does really keep a lid on supply. On the one side, we're seeing Russian supply come out of the market, and at the same time, we're seeing OPEC keeping a very tight lid on oil supply. All of this is, obviously setting the price up dramatically, and unfortunately the price of oil is a commoditized price, which means that it's set on the international stage. So while South Africa might not buy oil directly from Russia, because the price is set internationally, it is going to affect all oil that we import. The result of this is going to be much higher inflation expectations. Daar is kommer dat die Reservebank rentekoerse drasties kan verhoog in pas met wêreldwye neigings. Die rand het teen die sluiting van die Huise om 5:00 vanmiddag sterker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die Huise indeks van alle aandele het laer gesluit. Kommoditeitspryse was teen die sluiting van die Huise hoër. En op die Huise termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Mei gewissel. Witmielies is R38 per ton goedkoper en koring is R190 per ton duurder. Sonneblom is R330 per ton duurder en soja is R133 per ton goedkoper.